Ja, as 'n mens nou hier staan, dis mos nou binne in Parys, die hart van Parys. Maak nie saak wat wie sê nie. Dan is daai ou museumgeboue seeroog. Ja, maar ek kyk net daai pragtige akkerboom maar voor hom. En ja, dis 'n seeroog as ons kyk na die stukkende vensters en alles, maar ten minste is dit skoon en netjies hierso by ons. In die hotel daar oorkant, pragtig, pragtig. Hierdie Kortstraat het nou ontwikkel. Kyk net vir Chicken Licken, netjies. Baie dankie weer eens George vir hierdie pragtige saksgebou. Nou daar oorkant African Bank is netjies, daar langs hom is netjies, Standard Bank is netjies en dan het ons nou so 'n bietjie van 'n wegval hier. Ek weet nou nie watter gebou is dit hierdie nie. Maar selfs Truworths en Clicks is mooi geboue. Dit lyk redelik netjies. Pep Stores, alles lyk netjies. Alles loop mooi. En dan hoop ons hierdie ouens gaan ook 'n bietjie 'n kant bring vir ons mooi maak dat die res van Kortstraat mooi lyk. Ek dink op hierdie stadium stel die hotel die voorbeeld van Kortstraat se mooi hier binne in Parys, binne in die Vredefort koepel.